We are here at the UB Arms, the long range shooting facility, and today we're going to put the CZ527 Fox 0.223 Remington 3 at spaces. Yes, Thank you.
gaan net so 33. Dan so 'n minuut, minder skiet is wat hy sê. Maar daarvoor, ja. Sê jy reg is? Dat het wijs het? Ja, en jy wijs het toe die sês. Ja, ek gaan 3 minuut opzoek. Ja, dus dat vind ik nog wat proberen. Ek weet het nie aan Simeraan in die binnen. Ek hoor. Ek moet net sê jy beraad strak bietjie van links naar rechts. Links naar rechts? Ja, dis hoe het my raak. Right? Ja. Maar wat is op jou toest? Op jou toest? Maar jy het toch geen punt opgesit? Ja, maar jy het toch een punt opgesit? Hy het toch punt 5? Punt 5 op jou toest? Ja. Jy sê, maar ek sal nog 2 wijsers af. Jy is klein bietjie toest. Maar links of rechts voor die toest? Links. Voor die toest. Jy stel om links toe. Jy kan nie goeie in plaas dat jy op punt 5 op. Maar maak jy die hele tijd naar rechts aan voor ons? Oké, links. Ja. Wat is 2 minuten? Ja, maak net 1 minuut. Echt 1 minuut. Ek het dan net op 1 minuut. Ja, maar jy het net op die toest. Links en op rechts terkom. Jy moet check dat X is een groepering op die studie. Dat is mooi. Hou die haar sneller. Jy schiet rechts, nee. Het om hoor. Mikkie, daar waar die app vir jou gesê het. Cool. Mooi. Hou die haar sneller. Weer, jy het hom weer. Wat is dit op die nagel? Ek het baie hoor, jy het sport of dit was sport. Hierdie gang kan nie, was die manier dat hy wat van kan stel. Gee hem nog 4 minuut op, dit is nie van stofkere, sê die uit. Dit is die stofkere, weet ons iets. Ek het ons moet in 40 toe gaan. Niet af en een minuut.